Ek het gister gepraat oor die koninkryk van God en gesê dit is binne in ons. Gaan lees maar Lukas 17 daar by vers 21, maar daar is baie gedeeltes wat wys dat die koninkryk van God binne in ons is. En wat is die koninkryk van God? Dit is sy vermoë, sy gees, liefde, vriendelikheid, vrygewigheid, gasvryheid, dankbaarheid en dis hoekom dit is 'n keuse om dit te laat vloei. My siel, my denke moet kies wat ek toelaat in my lewe. Ons kies die gesindheid waarin ons gaan stap. En dis hoekom. Vat net byvoorbeeld vriendelikheid. Weet jy wat, dit kos niks om vriendelik te wees nie. Dit kos niks om iemand te groet nie. Dit kos niks om te glimlag nie. Maar baie keer loop mense met 'n lang gesig. Hulle groet net ander as die mense hulle groet. Hulle smile net as daar 'n rede is om te smile. Nee, dis 'n keuse. Want onthou, elke besluit wat jy maak, elke keuse wat jy maak, het 'n effek eerste in jou lewe, in jou liggaam.